again. Oh, no, not today. I haven't the strength. Trompie in die Boksombende. Dis blikkies daar wie roeie en boesman die brak. Wie is jou trompie? Nou goed dan, kaptein. Dis 'n amptelike vergadering hier. Nou goed dan, kaptein. Jy moet ons die hele middag sit en kyk hoe jy dink. Ons is almal hier. Jy kan ons sien. Kom maar maak, ons kan 'n comeback maak, jy weet. Ons kan 'n ou trompie maak. Ons het mos nog die karakter. Ek was blikkies. Dit so half vasbly sit. Trompie in die Boksombende. Dis blikkies daar weer rooie en boesman die brak. Ek gaan nie verder sê nie.